Ek is Johan Brits, pastoor hier by Fokus Deel en ons is besig om in die kerk te werk, ligte te werk. Nou hierdie is ligte wat my al 'n hele rukkie irriteer. Die ligte is dood en nou moet ons herstel. So ek het maandag gebel om ligte te kry, om iemand te help. Ek het gaan scaffold leen, ons het beplan en vandag gaan ons in die kerk werk en alles regmaak. Weet jy, is op die gees van die Here met my werk, praat en sê, maar ons is ook die tempel van die Heilige Gees. Nou wonder ek, is daar ook herstelwerk in jou lewe nodig? Ek dink ons leef in hierdie lewe en daar's partykeer goedjies wat met ons gebeur wat ons moet herstel, wat ons moet regmaak. En dan wil ek jou vra, besluit en sien wat verkeerd is. Weet wat verkeerd is. Jy sien dit raak, jy weet. Die Heilige Gees praat met jou en jy weet wat verkeerd is. Twee is, beplan om dit reg te maak. Dalk het jy iemand se hulp nodig. Dalk het jy nodig dat iemand jou help om mee te praat of gesels of raad te gee. Daar kom vandag iemand wat my help. Ek gaan na sy raad luister. Luister na iemand se raad. En ek weet, ons almal het maar foutjies, maar weet jy wat? God wil hê dit moet reg wees. Moet dit nie ignoreer nie, moet dit nie net los nie. Beplan en maak dit reg en weet dat die Here jou wil help. Dankie dat jy luister en dankie, jy's 'n great blessing.